Die kruis. Die kruis was bedoel om die wêreld te laat sidder. Die kruis was bedoel vir vernedering. Dit was bedoel vir lyding. Dit was bedoel om vir dae lank te duur. Dit was bedoel vir 'n stadige, pynlike dood. Die kruis was Romeine se wapen van vrees gewees, 'n instrument van marteling, 'n simbool van hulle mag. Dit was bedoel vir misdadigers, vir die rebelle, vir die ergste van die ergstes. Maar toe kom Jesus en alles verander. Die kruis wat bedoel was vir haat word 'n simbool van liefde. Die kruis wat bedoel was vir dood word die pad vir lewe. Die kruis wat bedoel was om hoop te vernietig word die plek waar ons kan hoop vind en waar hoop begin. Op daardie kruis het Jesus ons sonde gedra, ons skuld, ons skaamte, ons gebrokenheid, ons verslawings, ons siekte, die straf wat moes gedra word, het hy op hom geneem. Deur sy bloed het hy ons kom skoon was en kom reinig. Deur sy lyding het hy ons kom genees. Deur sy dood het ons lewe ontvang. Die kruis sê vir my en vir jou, jy is vergewe, jy is geliefd, jy is vry. Wat eens 'n simbool van vrees was, is nou 'n simbool van oorwinning. Wat eers 'n plek van dood was, is nou 'n plek van genade. Die kruis verander alles. Kom na die kruis. Bring jou sonde, bring jou pyn, bring jou gebrokenheid en ontdek die liefde van Jesus, want deur hierdie kruis het God jou en my kom red. Die prys kom betaal, die genade troon staan oop. Kom.